So kom ons praat oor gebed vandag. Oor amen. Amen is 'n Hebreë woord wat beteken dis klaar, dis gedoen. Dit het klaar gebeur, reg? So wanneer jy bid, so kom ek gesels met jou so 'n bietjie oor gebed. So wanneer ons bid, wat baie met my gebeur wat ek al gesien, is dat wanneer ek net moet bid vir iets, dan sal die Heilige Gees kom en sê, okay, nee. Daai is klaar gedoen, vergeet van dit, kom ons bid oor dit. So ek wil vir iemand leer vandag, wanneer jy bid, vra eers vir die Here, Here asseblief, gee my 'n gebed. Gee my 'n gebed. So wanneer die Here jou 'n gebed gee, dit beteken jy en die Here is nou aligned. So dit waarvoor jy bid, is dit wat die Here jou mee wil seën. En nadat jy gebid het, moet nou nie worry oor waaroor jy gebid het, want as jy klaar gebid het, dis klaar, dis dit. Wanneer jy sê amen, jy sit 'n stamp op jou gebed wat beteken dis klaar, dis gedoen. So daarom moet jy nie meer worry of bekommer oor wat gaan gebeur, gaan die Here my gebed antwoord, want die Here gaan altyd jou gebed antwoord. Jy gaan altyd 'n antwoord kry. Dalk soms is dit nie wat jy verwag het nie, maar is nog steeds 'n ja. So, onthou net, wanneer jy bid en jy sê amen, dis gedoen. En onthou, dis altyd 'n ja. Al sien jy dit nie. Soms is dit 'n ja, soms is dit 'n ja, maar nie nou nie. So leer om te wag. Onthou, die Here is baie lief vir jou. Geseënde dag. Sien weer.